Goeiemôre, dit is 19 April, Paasfees 2019. My naam is Pieter van der Merwe. Wat 'n wonderlike voorreg om as kinders van die Here in hierdie naweek te weet, ons Here het opgestaan. Hy het die prys betaal, hy sit aan die regterhand van God die Vader, en dat ons fokus kan wees, ja, op sy sterf, op sy lyding, op sy sterf, maar ook en veral op sy opstanding. Kom ons bid net saam. Here, ons prys U dat ons hier is, omdat U eerste was. Dat ons lewe, omdat U U lewe kom gee het. Dat ons kan lewe, omdat U opgestaan het, en aan die regterhand van die Vader sit as die oorwinnaar. Ons prys U naam. Amen. Weet jy, die Here het hierdie week vir my op 'n baie besonderse ding weer laat afkom. Ek het jare terug dit gelees of gehoor, totaal vergeet, en die Here het vir my dit weer kom gee, en ek wil dit vanoggend met U deel. Ek gaan nie lank praat nie, dit is baie kort stukkie, maar dit wys heen na die kruis van Jesus Christus op so 'n manier, soos ek dink min mense dit al gesien het. Van U, glo ek, het al hierdie feite gehoor, maar kom ons kyk hierna met nuwe oë, en ons prys die Here maar net weer vir wie hy is, en die wonder daarvan dat alles in die woord op 'n besondere manier kan verklaar word in 'n diepte wat ons nie altyd verstaan nie. Die Here Jesus het aan die kruis hierdie woorde gebruik, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Dit is, my God, waarom het U my verlaat? Nou, U weet, dit is in Matteus 27 en Markus 15, maar dit is nie die eerste plek waar dit in die Bybel gebruik word nie. Weet jy dat dit gebruik word vir die eerste keer in Psalm 22? Met ander woorde, dis 'n aanhaling wat die Here Jesus daar uit Psalm 22 uit aanhaal. Nou, Psalm 22 is geskryf deur Dawid 1000 jaar voor Christus se geboorte. Nou, hierdie Psalm is 'n besonderse Psalm, dis 'n profetiese Psalm, en is een van die Psalms, of dan nou net een van die skrifte in die woord, wat wys net hoe ongelooflik waar hierdie woord van God is. Toe Dawid dit geskryf het, het hy waarskynlik nie besef wat hy skryf nie, maar hy is geïnspireer deur die Heilige Gees, en hy skryf hierdie goed vir ons, sodat ons dit vandag lees en kan sien. Hy wys heen na die Messias, na wie hy ook verlang het, en sy volk daarna vir 1000 jaar verlang het. En die hartseer storie is dat hulle dit gemis het toe hy gekom het. Maar dit is nie waaroor we praat nie. Kom ons kyk nou net na hierdie Psalm. Ek gaan nou lees 'n paar versies en ek gaan afsluit met die Psalm. Hierdie Psalm word in die eerste persoon geskrywe. Met ander woorde, Dawid ervaar goed wat in sy beskrywing van die goed wat hy ervaar, eintlik heenwys na Jesus Christus. Is dit nie wonderlik nie? En dan sluit hy af die laaste deel van die Psalm in die derde persoon, hy, en hy verwys heen na die ongelooflike Here wat hy aanbid, en hy verwys na die Here Jesus wat hy nog nie geken het nie, en hoe dit op ons as die generasies wat kom 'n invloed gaan hê. Ek lees van vers 1 af, herken jy die woorde, my God, waarom het U my verlaat? Waarom bly U so ver wanneer ek roep om hulp? So ver wanneer ek tot U sug? Elke dag roep ek na U, my God, maar U antwoord nie. Ook elke nag roep ek, maar as geen rus vir my nie. Tog is U die Heilige wat woon waar Israel U prys. Ons voorouers het op U vertrou, hulle het U vertrou en U het hulle gered. Tot U het hulle geroep, hulle is verlos, hulle het op U vertrou en was nooit verleë nie. Maar ek is net 'n wurm en nie 'n man nie. Ek word bespot deur die mensdom, verag deur almal om my. Elkeen wat my sien, spot met my. Hulle trek vir my gesig, hulle skud die kop en sê, vertrou op die Here, laat hy hom dan red. Laat die Here hom verlos, as hy hom dan so liefhet. Kan u weer sien? Heenwysings na Jesus Christus. Waarom het U my verlaat? En in hierdie hele ding wat hulle vir hom gesê het aan die kruis, as jy dan die seun van God is, of die koning van die Jode is, verlos jouself van hierdie hout af. Waaroor ek eintlik wil praat, is hierdie aanhaling vers 7. Ek is net 'n wurm. Weet jy, is 'n rykdom in hierdie aanhaling wat min mense besef.
Ek het die vermoede, want dit was ook my verstaan van hierdie ding, dat dit maar net wil wys, wat die Here Jesus wil sê, ek is net 'n eenvoudige mensie. En verwys ook in die staat van sy lyding, ek is net 'n wurm. Maar daar is 'n betekenis aan wat ongelooflik is, en ek gaan dit nou probeer verduidelik vir u. Hierdie wurm is 'n baie spesifieke spesiewurm. Nou die woord wurm, of die woord vir wurm in Hebreëus is rama, maar die woord wat in hierdie teks gebruik word, of in hierdie geval gebruik word vir wurm, is die woord tolaat. Nou, dis is baie spesifieke spesie. In Engels praat hulle van 'n crimson worm. Ek gaan dit vrylik vertaal met die skarlakenwurm. Nou hierdie wurm was gebruik om kleurstof, is baie spesifieke rooi kleurstof van te maak in sekere stadium van sy lewe, waar ek net iets meer gaan sê. Hierdie kleurstof was gebruik op baie besonderse plekke. Die eerste keer lees ons daarvan in die voorskrifte vir die tabernakel. Een van die kledings wat oor die tabernakel gegooi moes gemaak word van hierdie spesifieke rooi. Nou hierdie rooi wurm, die skarlakenwurm, het voorgekom in Israel, in die Midde-Ooste, in breër terreine, of breër areas. Ek het ook in een van my bronne opgelees dat dit tot in die 19de eeu gebruik was as 'n baie spesifieke kleursel en 'n waardevolle kleursel om hierdie spesifieke skarlakenkleur te kry. Dis ook gebruik in die toga van die hoëpriester, sekere spesifieke skarlakenkleur wat daar moes in die toga gewees het. Nou, die lewensiklus van hierdie wurm is baie interessant. Hy lyk nie baie soos 'n wurm nie. Jy kan gaan kyk, sy wetenskaplike naam is Coccus ilicis. Ek hoop ek spreek die Latyn nou reg uit. Dit is 'n wurm wat amper 'n ronderige vorm het met sulke punte. So waar hy hom vasheg, lyk dit amper as deel van die plant waaraan hy hom vasheg. Nou, in sy volwasse staat heg hy hom dan spesifiek aan hy hou daarvan van 'n spesifieke eikesoort, maar as hy dit nou nie kry nie, dan heg hy hom ook aan ander houte vas, of takke, en vir die res van sy lewe sit hy dan, terwyl hy daar sit, word sy dop baie hard, verskriklik hard, en jy kan hom nie in sy vasgesuigde staat afkry van die hout af, sonder om hom dood te maak nie. Nou, onder hierdie dop, voltooi hy sy lewensiklus. Onder hierdie dop lê hy sy eiers, en die eiers bly beskerm onder hierdie dop, die kleintjies broei daar uit, en dan begin hierdie kleintjies hulle ma eet. Hulle begin die lyf eet. Kom ons dink weer aan Matteus 26, dit is my liggaam, eet dit. Dit is my bloed, dit is vergiet, sodat baie se sondes vergewe kan word. Sien jy die simboliek in hierdie ongelooflike beeld wat die Here Jesus hier gebruik as hy sê, ek is die wurm. Nou kom ons gaan verder. Wanneer hierdie wurm dan doodgaan, ek wil amper sê wanneer sy kleintjies hom doodmaak, dan vlek sy die kleursel in hom, die inherente kleursel, vlek die hout bloedrooi waaraan hy hang, maar ook die kleintjies vlek bloedrooi, en hulle hou daai rooi kleursel verskoning vir die res van hulle lewe. Hierdie dop waarin hulle sit, beskerm dis ook hulle, en hulle, teen hulle vyande nie. En met ander woorde, hierdie ma beskerm hulle met haar lewe. Een van my bronne sê dat ek hoop dis die waarheid, na 3 dae kan dit van die hout gekrap word, dat die kleursel na 3 dae reg is. En dan word dit gebruik in gebruiksartikels, soos ons net nou gesê het. Die 4de dag gebeur 'n wonderlike ding. Die stukkie kop, of dan nou die kop en die stert wat nog oor is, die stertgedeelte, want die rooi is in die middel, trek by mekaar, die wurm is reeds dood, in 'n hartvorm, en hy verloor alle rooi kleur, hy word spierwit, soos was, en dit is ook 'n tipe van 'n was, wat dan grond toe val, in 'n spierwit vorm,
Jesaja 1 vers 18, al was julle sonde so rooi soos bloed, soos skarlaken, sê die ou vertalings, ek sal dit was soos wol. Is die Here nie ongelooflik nie? Ek is 'n wurm. Ek gaan nou verder lees van Psalm 22, kom ons kyk by vers 28. Die hele aarde sal die Here erken en na hom toe terugkeer. Mense uit elke nasie sal hom weer sien. Herinner u dat u aan Filippense 2 vers 10 en 11, elke knie sal voor hom buig en elke tong sal bely dat hy die Here is. Is hierdie woord nie ryk nie? Vers 30, laat die rykes van die wêreld fees vier en hom aanbid. Laat al wat 'n sterfling is voor hom buig, hulle wat sterflik is en bestem is vir die graf. Die nageslag sal hom dien, die komende geslagte sal van die Here hoor. Sy regverdige dade sal aan hulle vertel word. Die wat nou nog ongebore is, sal van sy dade hoor. Broer en suster, dit is u en ek. Dis ons wat kan terugkyk na hierdie wurm. Ek is net 'n wurm. Maar hierdie wurm is nie meer 'n wurm nie. Hierdie wurm is die opgestaande Here. Hierdie wurm het sy lewe gegee vir sy skape, vir sy kinders. Hy het gehang aan die hout, waarvan sy liggaam gehaal is na 3 dae. Ons is vandag wit gewas, omdat hy daar gehang het, skoon gewas is. Ons is kinders van die lewende Here. Kom ons prys sy naam. Kom ons loof hom in jubeling, soos Dawid hier doen in hierdie psalms. En eer hom as die een wat sy lewe vir ons gegee het, sodat ons kan lewe. Here, ek prys u. Ek prys u, Here, dat u dood lig gebring het, soos die sonskyn, die oggendson wat nou hier agter my skyn. Here, dat waar dit rooi, skarlakenrooi was, het dit wit soos wol geword. Ons loof u, ons prys u, dat ons u mag aanbid, in Jesus se naam. Amen. Mag die Here u seën. Mag hierdie naweek 'n oorwinning word wat in u gees ingebrand word. Nie oor wat gebeur hierdie naweek nie, maar oor wie Jesus Christus is. Vrede vir julle.